Goeiemôre, good morning. Hallo daar, hallo daar, hallo daar. Elsa! Man, ek is bly jy is hier. So, hoe gaan dit met jou, vriendin? Kollega? Goed, en jy? Ag, Is ek nou jou vriendin of is ek nou jou kollega? Jy's beide. Baie Jy's 'n dankie. Vriendin, kollega. En 'n vriendelike kollega. Daar sy. Daar sy, hoe lekker. Man, ek is bly jy is hier so en ons is ook baie bly jy saam met ons ingeskakel. Hartlike goeiemôre, baie welkom. Dis Donderdag en ons is hier om jou oggend met 'n huppel in die stap te begin. Ja, ek sien vandag is dit nie net 'n lied in die hart nie, maar daar's sommer 'n dansie ook Ja, daar is 'n betrokke. huppel ook. Goeiemôre, goeiemôre. Hello daar. Good morning. Kyk, hy het net 'n verhoging gekry. Dis waar dit gaan. I wish. Nou moet Ja, hy meer perform. My Dis waar dit verhoging is my skoensole is 'n bietjie dikker, ja. Waarna kan ons uitsien vandag tydens is terwyl ek nou hierdie verhoging het? Daar sy, daar is heel wat waarna jy kan uitsien, Pieter. Ons kyk vandag saam met die skrywer Rebecca Morgan Brown hoe haar interaktiewe boek My Feelings Journal kinders help om hulle emosies beter te verstaan en te verwerk. Ons ontdek ook meer oor blinde sokker en Suid-Afrika se eerste geakkrediteerde werkswinkel wat help om die sport verder te ontwikkel. Verder gesels ons met Etienne Nortje van Gold Exchange Pretoria oor die waarde van ou goud en hoe om seker te maak dat jy 'n billike prys kry wanneer jy juwele verkoop. En Chris Steyn kom gesels oor sy nuwe enkelsnit, Damn it, ek is lief vir jou. Daai ou goud, is dit nou die golden oldies, Pieter? Dit lyk vir my dis daai golden oldies, jy weet, wat hulle so hier in die laaitjies bêre. So nie die waarna 'n mens luister nie. Miskien 'n paar goue ou Goue oues? plate. Ja. Ons sal moet hoor by die man of die goue ou of die ou goue plate. Ja, daar's 'n paar kunstenaars met goue plate daar teen hulle Daar mure sy. daar in een of ander studio of so. Maar okay. Kyk, dis 'n kophou storie hier vanoggend. Ons hoop jy bly by. Ek het weer 'n interessante Ek wil oggendpraatjie. hoor, ek wil hoor. So die Departement van Binnelandse Sake het 'n nuwe aanlyn hulpmiddel bekend gestel wat dit vir Suid-Afrikaners makliker sal maak om die naaste banktak waar hulle vir 'n slim ID-kaart kan aansoek doen te vind. Die aankondiging is tydens 'n mediageleentheid in Kaapstad deur minister Leon Schreiber gemaak. Die hulpmiddel vorm deel van Binnelandse Sake se digitale vennootskap met banke wat daarop gemik is om meer dienste meer toeganklik vir die publiek te maak. Verbruikers kan met die nuwe platform vinnig sien watter banktakke slim ID-dienste aanbied. Die stelsel sal ook klaarblyklik, soos meer banke by die program aansluit, voortdurend bygewerk word. Nou volgens die departement bied 372 banktakke landwyd reeds slim ID-dienste aan en sedert die vennootskap in Maart vanjaar begin het, het meer as 500 000 Suid-Afrikaners reeds hulle slim ID-kaarte deur deelnemende banke aangevra. Schreiber sê dat die doel is om dit makliker te maak vir mense om die groen streepieskode ID-boek met die veiliger slim ID-kaart te vervang. Die departement beklemtoon dat die slim ID beter beskerming teen bedrog en identiteitsdiefstal sal bied en moedig alle Suid-Afrikaners wat nog die groen ID-boek gebruik aan om oor te skakel. Baie is baie. Ja, en ons weet ons het al in die verlede ook 'n gesprek hier op Goeiemôre Good Morning met die minister daaroor gevoer. So ek dink net weer eens die belangrikste ding wat vir my uitstaan is die feit dat dit die veiliger opsie is. Definitief die veiliger opsie en dit maak dit vir my ook bietjie makliker en meer toeganklik. Ek dink die ander groot frustrasie wat ek nou al beleef het, want ek het by 'n bank gaan aanklop, is dan maar net dat die stelsel is nog steeds aan Binnelandse Sake gekoppel. En baie keer as hy ook dan nou 'n probleem het, dan sit die mense gefrustreerd in die banke maar ook. So dis maar, ek dink, die groot uitdaging heeltyd, die amper sê ek internasionale stelsel, die nasionale stelsel moet net altyd werk en ek is baie bly ek is nie deel van daardie tegnologie span. Jy weet, die sagte ware manne en so wat. Sagte ware is seker okay, maar as die komputer nou hang, we're offline, dan wil ek weghardloop. Ja, dit kan 'n tydsame proses word. Ek hoor presies wat jy sê. Ek dink, jy weet, wanneer 'n mens nou kyk na die onlangse verwikkelinge ook rakende bestuurslisensies. Ek is bly dat hulle die tydperk verleng het. Ek dink dit maak dit baie makliker vir diegene van ons wat nie Ja ja. so mal is oor admin nie. Maar ek dink in hierdie geval, dit is iets wat 'n mens een keer doen, eenmalig doen en dan het jy hom, tensy jy hom nou natuurlik Ek verloor. moet sê ek het ook nogal lank gewoeker en bietjie moet ek nie, ek het mos nou 'n groen ID boekie, maar die kaart is eintlik baie lekker. Ek moet nog oorskakel, Pieter. Is jy nog op die Nog groen boekie? steeds. Daar sy. Ek sê daar sy. mos, ek hou nie van daai. Administratiewe Jy taakies sien, dis lekker maklik, man. Dis net so lekker. Nou ja, toe ek het vir jou nog 'n lekker storie, kyk nou net, hier is ek weer. Kietertjie Poen met die bril. 'n Britse sogenaamde start-up maatskappy, Cypher X, beweer dat hulle die wêreld se eerste pynlose permanente tatoeëerstelsel ontwikkel het. Ek sê dit so in lettergrepe laat die mense nou mooi kan hoor. Dis presies wat ek bedoel. In plaas daarvan om 'n tradisionele tatoeëermasjien met naalde te gebruik, maak die tegnologie gebruik van mikroskopiese naalde op 'n klein pleister wat pigment net onder die oppervlak van die vel plaas. Die pleister word met 'n spesiale toestel aangebring en bly sowat 15 minute op die vel. Die ontwerp lyk aanvanklik vaag, maar ontwikkel binne 24 tot 48 uur in 'n permanente tattoo. Die idee het ontstaan nadat Cypher X uitvoerende hoof Ferdinand Cole 'n alternatief wou vind vir mense wat bang is vir naalde of pyn. Daar's egter beperkings. Die tatoeëermerke is tans baie klein, slegs sowat 15 mm in deursnee, en is voorlopig net in swart ink beskikbaar. Persoonlike ontwerpe word wel vir die toekoms beplan. Wil jy nou meer? Gaan die pleisters ook groter word? Want 15 mil is mos maar klein, jong. Ja, dit klink vir my ook. Klein vir my, piep klein. Enige ou sal so 'n tatoeëer merkie gaan vat, behalwe nou die ouens wat die arms vol wil tattoo of ek weet nie, jy kry mos mense wat snaakse tattoos. Daai lyk vir my baie of dit baie seer kan wees. Maar ek dink wanneer naalde nie betrokke is nie, is dit altyd 'n goeie ding. Beter. Ja, ek weet nie of jy al ooit 'n tattoo gekry het nie, Pieter. Elsa, jy weet, daar's tattoo Daar, ek het van jou geweet. naam op my linkerbout. Ek het geweet. Ja. Ek het al 'n tattoo gekry. Ja? Ja. 'n Baie klein enetjie. En dit was amper net toe dit begin seer word. Dis amper soos as jy by 'n tandarts met 'n wortelkanaal of iets gaan sit. Jy weet, hy spuit jou daarom so 'n bietjie dood, alhoewel die tattoo, jy spuit jou nie dood nie, maar dalk raak jou pyndruppel van swaar. Jy sê, "Okay, nee wat, ek is okay hiermee, okay mee." En dan net as jy dink, hoor, jy gaan hier nog lank aangaan, sê, "Okay, lekker, ons is klaar." Ja, So ek het hom hier. jy het deurgedruk. Ek het En jy het deurgedruk. hierdie tattoo gekry? Ja. Sal ek dit weer doen? Ek weet nie. Ek is in twee wêrelde oor 'n tattoo. Ek het baie vriende en goeters wat ook tattoo het, maar ek is maar die skoon canvas. Ja, ek gaan ook maar sê hou verby. Ek dink nee, ek sal ooit Hæ? Nee, ek sien nie kans daarvoor nie. Wat van as ons ons 1000ste episode vier, dan kry ons iewers vir ons die pragtige mooi goeiemôre sonnetjie iewers. Dit tatoeëer ons hom. Die tyd het ons ingehaal, maar bly gerus. Ja, voordat Jy's op jou eie. Voordat te veel mense hoor van hierdie plan en hierdie gedagte. Ai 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 ai. Nou ja, toe, ons is baie bly jy is saam met ons ingeskakel vanmôre. Hierdie is 'n behoorlike lekker kuier en ons is gereed vir sommer nog baie aksie. Lekker sport. Ek gaan nogal uitsien na daai enetjie oor die sokker. Ek weet dat hulle mos cricket ook speel, né? Nee? Vir die blinde mense en goeters met die klokkie en die balletjie en goeters. So ek kan nogal uitsien na daardie ene. Bly ingeskakel, Arnie is hier sommer die sport 'n bietjie later en ons het nog lekker geselsies en dan kom Chris Plakkies bietjie kuier met sy nuwe liedjie net hier by ons by Goeiemôre Good Morning. Kry vir jou nog 'n vars koppie koffie. Maak seker daai toebroodjies is reg vir later vanmiddag. En dan sien ons maar, o, hier is jou nou ook. Dankie. Is 'n dubbel deur vir my voor. Lekker.